OFM Sport. Gustav, groot game vir julle môre aand. Dit is 'n bierstryd. Julle is nou nie juis onder druk nie, maar dit is nog steeds 'n groot wedstryd, want daar is die uitklop rondes wat kom. En dit is amper ideaal dat julle teen 'n span speel wat desperaat is om 'n punt te bewys en vir hulle lewens veg, want dit berei julle net soveel beter voor vir die uitklopstryde. Ja, Morgan, ek dink dit gaan 'n groot game wees. Ons verwag dat nogal so skare gaan wees. Maar soos jy sê, dis vir hulle 'n groot game. Ons het nie so baie druk op ons nie, maar dis waaronder ons thrive. Ons thrive dat die skare gaan wees en dat die mense gaan wees en dat 'n lekker game gaan wees en hulle gaan definitief uitkom like a house on fire, maar ons sien uit daarvoor. En ons natuurlik vir julle nog steeds groot ambisies met hierdie wedstryd, soos momentum is een ding wat baie belangrik is. Ons kan dit sien met die spankeuse, want daar was baie bespiegel oor die week wat gaan gebeur, wat gaan julle doen. Maar dit is amper logies dat julle daai momentum wil aanhou bou. Ja, ek dink nou dat ons in die semis ingaan, wil ons definitief daai momentum behou en die span bymekaar hou en seker maak, soos jy sê, om die momentum te behou. En ek spandeer meeste van my tyd langs die veld agter 'n lens en ek kan die ouens fyn dophou, en wat ek al opgemerk is, jy is lief vir die kontak en 'n mens kan sien jy genoem het. Jy het amper so 'n glimlag op jou gesig wanneer jy in kontak kan gaan. Is dit iets waarop jy baie trots sit in jou spel, is daai kontak en die fisies? Ek dink 'n groot rol of my rol in die span is om go forward te verskaf vir die boetjies en ek weet met ouens soos George en Saku en almal in die agterlyn, hulle floreer ook op go forward. So ek dink dis maar my doel en om, ja, loose forward se battle is maar up front en physical, so ja. En ek hoor so 'n paar jaar gelede het jy nog vleuel gespeel. Was 'n speler se speerspies dalk een van jou helde gewees dat jy daai Nee, om daai definitief. switch gemaak het van vleuel na agste man toe? Nee, definitief. Sulke ouens, daar's soveel ouens, Kwagga Smit wat by die Sevens gespeel het, die spoed wat hy wys. Ardie Savea Sevens gespeel het, Pierre Spies, een van die groot name. Nee, definitief. En net laasens, iemand het gisteraand opgemerk, 'n mens kan sien by die Griekwas is 'n gelukkige kamp. Die spelers geniet dit om so baie te wees, is om saam met mekaar te wees. Is dit 'n groot bydrae tot julle sukses die afgelope paar jaar? Definitief. Ek dink die span se kultuur is op 'n baie goeie plek. Na oefening ry ons nou agter die ouens aan, gaan drink by hulle koffie, daag net op. Ek dink dit verduidelik net hoe close die ouens is en hoe lekker koneksies is daar tussen die ouens. Of dit nou dit is nooit net die playing 23 nie. Dis die hele squad, almal floreer saam en almal geniet mekaar se geselskap.